Ek gaan dit tens ons praat gou 'n bietjie oor die teken van 'n regter en matige agtoek. So wat ek gaan doen eerstens, ek gaan vir jou kom ons sê silent en gee hierso, kom ons sê dis 25. OK, en dis 'n horisontale lyn. Nou weer eens, die formule was 360 grade gedeel deur n en dis hoeveelheid sye, so is 8 sye. So as ons 360 grade vat, ons deel deur 8. 8 is 36 en 4 keer 4 maal 8 is 32 by 4 oor, so geef ons 45 grade. So ons buitenhoeke is 45 grade, so dat die binnenhoeke 135 grade is. So dit beteken ek kan my 45 grade driehoek gebruik, en hierdie buitenhoek aan hierdie kant gaan 45 grade wees, en die buitenhoek aan die kant gaan 45 grade wees. Alright, nou vat ek my passer, stel hom op die sylengte, want ek, of ek kan maar met my lineaal, want het is nou net teken gewees, so ek kan maar met die lineaal 45 grade meet, en dan kan ek volgende sy uitmeet, ok, nou as hierdie binnenhoek 135 grade moet wees, kan al dit gaan wees as ek met 90 grade so doodreg wil optrek. Hy gaan mos, sy plat is aan die onderkante, gaan hy plat wees op die kante daar, my passer is reeds gestel op die sylengte met die volgende twee sye uit, en dan die laaste twee sye sal loodreg in lyn wees met die onderste twee sye, trek het deur 45 grade. Daar is hy. En daar is die teken van 'n regte reëlmatige agthoek deur gebruik te maak van my 45 grade driehoek. Weer eens, as ek hom gedraai het teen 30 grade, sal ek 'n kombinasie van my 30 grade en my 45 grade driehoek gebruik om my te help om dit te konstrueer. Lag om dit te teken. Ons doen nou nie die konstruksies te konstruksie vir die agthoek is bietjie te veel werk. OK. So wat ons gaan doen is dis hy. Nou wat ek wil doen is as hulle vir jou kom ons sê hulle gee vir jou die oorkruisplatmate. Wat ons bedoel daar? Van daar tot daar, van 'n platkant tot 'n platkant. Dis die oorkruisplatmate. Of van daai punt tot daai kant. Die oorkruisplatmate gee OK. OK. So as hulle die oorkruisplatmate gee, wat ons dan doen is om die agthoek te teken, begin ons deur 'n sirkel te trek. Kom ons sê die oorkruispadmate was 40 gewees. Jammer 80, so dan wat ek doen is ek vat my passer op die helfte van die oorkruispadmate wat dan 40 is en ek trek vir my 'n konstruksiesirkel. Dan wat ek doen is, met my 45 grade driehoek trek ek vir my raaklyne onder raaklyn daai kant. Raaklyn die kant. Jy gaan sien dit gaan vir my op die einde van die dag 'n vierkant vorm. So. En ja, maar daai het nou nie lekker uitgewerk nie, ek sal hom nou uitvee. En dan hier so so ene. Hierdie een is nie mooi akkuraat nie. OK. My moet daar wees. So dan trek ek die raaklyne daar. En al wat ek dan doen is, daar waar hy die sentrale kruis, kan ek, maar dit is, jy kan net hierdie metode gebruik, as hulle vir jou die oorkruisplatmate gegee het, dan kan jy sirkel trek, en kan jy met jou 45 grade driehoek, kan jy daai agthoek intrek, was so. So daar is die eerste vier sye, en met die 45 grade het ek die volgende, 1, 2 sye, en dan so oor die volgende twee sye. Een daai kant en een hierdie kant. Daar is hy. Teken van 'n regte reëlmatige agthoek. OK, dit is net die teken daarvan. As hy graad 10, sien julle binnekort weer. Lekker oefen.